Wow, ek kan nie glo dat ek kan sê dat hierdie kombinasie is myne nie. Ons kyk na die Pinterest prentjies en ons wens dat ons hierdie ou goud van ons wat in die kas lê kon aangewend het om hierdie te kry. Kom ons kyk wat ons kan doen. Julle bring vir ons hierdie bondeltjie goud in. Goud wat ons vir ons oumas geërf het, goed wat ek onder in die kas gegooi het. En ek maak vir julle een of twee paar goue hoopoorbelle. Ons kan vir julle 'n paar knoppie oorbelle maak. As ons mooi werk, kan ons selfs vir jou 'n paar bangles maak uit jou ou goud uit. En toe vis ek vir ons daai middelste kettingkie, is daai kettings met daai ou groot knippe hier voor toe. Swaai ek hom om na die agterkant toe en ons dra hom nou agter en dis die mooiste fokuspunt hier voor. Ek haal uit ons goud uit vir ons daai ou dun kettingkie en ons gaan koop vir ons daai pragtige Sint Christopher wat daaronder is. Hierdie boonste ou dingetjie is 'n silwer goudgeplateerde ou nekkettingkie. Maar joh, draai by tot hierdie pragtige kombinasie wat ons hier het. Amper het ons presies die Pinterest prentjie waarna ons so smag. En dan as daar 'n goudjie oor is, kan ons selfs vir jou so 'n kleinerige ring maak wat so mooi prentjie saam met hierdie pragtige kombinasie kan maak.